Rigter 6 vers 16 sê, ek is dan saam met jou, het die Here vir hom gesê, jy sal al die Midianiete verslaan asof jy net teen een man veg. Wanneer God ons in Rigter 6 aan Gideon voorstel, is hy besig om koring in 'n parskuip te dors. Gewoonlik het 'n Israeliet koring in 'n wye oop ruimte gedors, maar Gideon het laag gelê en weggekruip vir die Midianiete wat hulle verskriklik getreiter het. En skielik het 'n engel van die Here verskyn en aangekondig, die Here is met jou, dapper held. Gideon het seker oor albei sy skouers gekyk, homself op die bors getik en gevra, praat jy met my? Hy het nie geskroom om sy twyfel hardop uit te spreek nie. Hoe kan dit waar wees as God by hulle was? Hoekom het hierdie dinge met hulle gebeur? Waar was die wonderwerke waarvan hulle by hulle vaders en hulle voorvaders gehoor het? Hy was seker dat God hulle verlaat het. Jy sien, miskien bevind jy jouself ook in 'n situasie vandag soos Gideon. Die vyand het meedoenloos aangeval, jou gesondheid aangeraand, oorlog gevoer teen jou huwelik of selfs jou kinders weggedra. Jou geloof is verpletter. Wat ook al jou situasie is, weet dit, God het 'n plan met jou lewe. Hy het liefdevol dapperheid en oorwinning ingeweef. Hy het jou met 'n doel en 'n spesifieke gawe of gawes geskep. Kyk op, dapper man en dapper vrou van God. Klim uit die put uit. Hy sal die wapens van jou oorlogvoering voorsien en bondgenote stuur om langs jou te veg. God is met jou en sy plan misluk nooit. Die Here, dankie vir hierdie kosbare woord. Dankie Here, dat wanneer ons deur moeilike tye gaan, dat ons weet dat ons kan voel soos Gideon vanmôre toe U met ons gepraat het, dat ons mag dapper wees, dat ons dapper helde is, dat ons kan opstaan en dat U sal voorsien dit wat ons nodig het om hierdie stryd te stry. In Jesus se naam. Amen.